As 'n mens met iemand oor Jesus Christus praat, dan is die eerste ding wat so 'n persoon jou vra: aan watter kerk behoort jy? My vriend, ek behoort nie aan 'n kerk nie. Ek behoort nie aan 'n organisasie nie. Ek behoort aan Jesus Christus. Net aan Jesus. Aan niks en aan niemand anderste nie. Want Jesus is die koning. Hy is die Alfa, die Omega, die begin, die einde. Hy is die finale regter van alle mense. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het niks ontstaan wat ontstaan het nie. En in hom hou alle dinge stand. Hy hou alles bymekaar deur sy wonderbare krag en mag. Jesus Christus is my koning. Jesus is my leermeester. Hy leer my sy weë. Jesus is my herder. Jesus praat met my elke dag. Hy toon homself aan my. Hy openbaar homself aan my. Vir my is Jesus werklikheid. Die enigste werklikheid wat daar is. Jesus is meer werklik vir my as enige iets anders wat mag bestaan, my vriend. En ons gaan almal voor sy regterstoel verskyn. En my vriend, baie mense gaan in daardie dag baie teleurgesteld wees, want Jesus gaan vir hulle sê: ek ken jou nie, gaan weg van my af. Jesus is die smalle weg, die smal deur waardeur ons ingaan in die koninkryk van die hemel in. En niemand sal daar ingaan as Jesus hom nie ken nie. Dit maak nie saak wat jou affiliasie is, aan watter kerk jy behoort nie. Dit maak nie saak wat jou afkoms is nie. Wat saak maak, my vriend, is of Jesus Christus vir jou en vir my ken. Want as hy ons nie ken nie, dan sal ons nie in sy koninkryk ingaan nie. Jesus ken sy eie en sy eie ken hom en hulle gehoorsaam hom. As enige iemand sê dat hy in Jesus glo, dan moet hy sy gebooie bewaar, want Jesus het gesê: as julle my liefhet, bewaar my gebooie, doen wat ek sê. Ons sal almal geoordeel word, net volgens een maatstaf, my vriend. Net een maatstaf, en dit is die woorde van Jesus. Hy het gesê in Johannes 12 vers 48: ek het nie na die wêreld gekom om die wêreld te oordeel nie, maar om die wêreld te red. Maar hy het gesê, die woorde wat ek gespreek het, sal julle oordeel in die laaste dag. So hy het nie met iemand kom redekavel of stry nie. Hy het niemand kom oordeel nie. Maar die woorde wat Jesus gespreek het, sal ons oordeel in die laaste dag. En daardie woorde is opgeskrywe in die vier evangelies: Matteus, Markus, Lukas en Johannes. En hulle is ook in ons harte. Want as Jesus in ons hart kom woon, dan skryf hy sy wette binne in ons hart en ons weet wat reg en verkeerd is. En die oomblik as ons ongehoorsaam is, dan oortuig die Heilige Gees ons. Geen ongehoorsame mens sal in die koninkryk van God ingaan nie, my vriend. Jesus is my koning en ek behoort aan Jesus. Vir my is daar niks meer belangrik, my vriend, as Jesus Christus nie. Dit maak nie saak wat enige iemand anders sê of dink nie. Al wat saak maak, is wat dink Jesus. Nou wil ek jou so vra, my vriend. Ken Jesus jou? En ken jy vir Jesus? Is Jesus ook jou koning? Behoort jy aan Jesus? Of behoort jy aan iets of iemand anderster? Ons moet seker maak dat ons wel aan Jesus behoort, want sy skape ken sy stem en hulle luister na hom. Hulle luister nie na iemand anderster nie. Luister na hom, my vriend. Volg hom met alles wat binne in jou is, as jy in sy koninkryk wil ingaan. Hy alleen is die weg en die waarheid en die lewe. En niemand sal daar ingaan as hulle Jesus nie ken nie. Mag Jesus jou seën.